Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant. Ek is hier by die poliestasie. Dit is Dinsdag 12 September. Waar 'n aantal van die studente wat so rukkie terug hier by mekaar gekom het, nou uit mekaar gaan. Sover ons kon vasstel by die polisie, was daar vanoggend 'n betoging by die Suid-Kaap College gewees. Die polisie is uit soontoe omdat die betoging nie goedgekeur was nie. In die proses wat hulle daar opgetree het, het 'n vroue student blykbaar 'n polisiebeampte aangerand. En sy is in hegtenis geneem. Hierdie mense het toe nou agter die polisievoertuig aangehardloop hier na die polisiestasie toe. Hulle is hier voor die polisiestasie gekeer. Hulle is verhoed om binne te gaan en die polisie het nou aan hulle verduidelik wat gebeur het. Hulle het verduidelik waarom die vrou gearresteer is en hulle het vir hulle versoek om uit mekaar te gaan en om een segspersoon hiernatoe te stuur om in die polisie te kom gesels. 'N klag word op die oomblik gelê van openbare geweld en aanranding op 'n polisiebeampte teen die vroulike student wat die polisieman aangerand het by die college.